Ek is Langmarie Cronje, joernalis vir die Suid-Kaap Forum en ek is vandag hier by Kaars se dipdag hier by Riverville. Ek is Sandra Lots, ek is voorsitter van Community Animal Rescue Society. Ons noem onsself Kaars. Ons dip vandag honde. Brian Leermond en Tinus Lots is hier besig om honde te dip. Die rede hoekom ons die honde dip is ons het 'n verskriklike plaag van bosluise en vlooie. En die dip hou die voorkom dat die bosluise op die honde klim en dit veroorsaak ook bosluiskoors wat die hond baie siek maak. Daar's nie 'n entmiddel teen bosluiskoors nie. Jy moet nou maar net jou hond behandel teen bosluise of vir die hond 'n dipmiddel gee soos wat ons nou hier doen, of ook jy kry 'n pil wat jy by die veearts koop wat taamlik duur is. Ons doen dit op 'n gereelde basis om die honde te dip. En dan monitor ons ook mense se diere om te sien of in watse toestand hulle is, of hulle enige siektes onderlede het. En dan moedig ons die mense aan om die honde te steriliseer, want ons mag nie teel in die Hessequa area nie. En mense kan my kontak by 0829 621 831 om te reël vir sterilisasie of kastrasie van hulle honde.